Nuuspod, onbevange, onbegrens, onbevooroordeel. Goeiemôre, Dinsdag 17 Mei en ek sien ek sien een of ander kaboutertjie of 'n elf of 'n ding het my livestream deur die nag aangelos en dis 'n paar van julle wat heeltemal confoculated was. Ja, ek sien dat was in 'n stadium tot so wat 55 views gewees vir die dooie skerm wat daar voor is gewees. Ek het geen verduideliking daarvoor nie. As julle vir my moet vra wat het gebeur, sorry, ek het geen idee nie. Ek is slim genoeg om vir julle antwoorde op daai een te gee nie. Maar goeiemôre en baie welkom by Stroomop, die program waaraan ons sommer stroomop na nuus kyk en al die gebeure rondom ons. Kaptein se moer, die dra ons elke oggend deur hierdie program. Iemand sê ander dag vir my, ek moet water drink. Vir wat sal 'n mens nou so simpel wees, man, as jy kaptein se moer het. En asseblief mense, gaan Google kaptein se moer. Julle sal dit baie maklik kry. Ek dink dit sal een van die eerstes wees wat opkom. Kom ons toets dit gou. Ek wil gou hier ingaan. Kom ons verander hierdie skerm en dan toets ons gou kaptein se moer. Sika. Eerste ding wat jy kry is Nuuspod en kaptein se moer. Okay, ons gaan na hierdie ene toe. Daar is dit kaptein Brand bestellings. En as jy by kaptein Brand uitkom, daar gaan jy kaptein se moer kry. So dis baie eenvoudig. Google kaptein se moer. Dit is regtig lekker koffie. My goeie vriend Sakkie van Rooyen. Hy is die man agter hierdie goetertjies en daai kaptein Brand sous. Ek kan nie vir julle beduie wat se lekker chicken wings maak kaptein Brand se sous nie. Regtig. Soos in regtig. Nou ja, baie mense wat vir my sê, hulle kry nie daai betaalknoppie nie. Ek weet nie wat om vir jou te sê nie. Ek wonder of ek nie, ek weet regtig nie. As jy dit nie kry nie, dan is dit weg. Kyk dan maar net na die program, man. Dis nie asof iemand jou gaan vra of jy betaal het of nie. Nee, dis baie lekker vir my om elke oggend met julle te gesels en kom ons gaan dan nou sommer dadelik en ons gaan kyk wat gaan staan in vanoggend se koerante en wat staan in al die ander aanlyn dinge waarin daar nuus voorkom. Jy luister na Isak Du Plessis op Nuuspod. So slukkie kaptein se moer maak 'n oggend regtig heerlik. Ons begin by Daily Maverick vanoggend. The writer acknowledges South Africa is tired of load shedding as we move to stage 4 tonight. Dis nou gisteraand. You will never, nee? André, dit is inderdaad so, ag, maar ons is nie net tired nie, ons is so freaking gatvol. Ons kan 'n eier in ons voedsel te kook. Ek nou nie kras wees nie. Nee, dit is inderdaad so. Eskom's rolling blackouts will continue this week, the utility confirmed at a media briefing on Monday morning. The power cuts will take place between 5 p.m. and 2 p.m. During the virtual briefing, Eskom CEO Andre de Ruyter said the entity suffered 11,852 megawatts in full losses of generational capacity. Partial losses stood at 4,455. Eskom announced stage 2 would begin on Sunday, rise to stage 3 on Monday and Tuesday,
and the country would return to stage 2 from Wednesday to Friday. Ek weet nie, jong. A few hours after the briefing ended, Eskom announced it would now move to stage 4. Dit gaan net al hoe slegter en slegter. Ek gaan nou vir julle iets wys. Maar ek het toe nou gisteraand 'n baie interessante gesprek gehad met 'n politieke ontleder oor wat besig is om in Suid-Afrika te gebeur. En in die gesprek het ons toe nou ook die punt gemaak oor die misdaad by Eskom. André de Ruyter wat erken het dat daar geweldige groot misdaad by Eskom is. En vanoggend berig van die media instellings daaroor. Citizen, Eskom officials, police involved in syndicate stealing millions worth of fuel from Kriel power station. André de Ruyter wat gesê het, hierdie diefstal van brandstof by die Kriel kragstasie verskaf hulle probleme met kragvoorsiening. And is a sophisticated criminal syndicate has reportedly been stealing millions of rand worth of fuel at Eskom's Kriel power station in Mpumalanga. Amabungani het op maandag berig dat die syndikaat saam met Eskom beamptes werk, die polisie en vragmotormaatskappye om hierdie brandstof by die kragstasie te steel. The syndicate has reportedly been exploiting a design flaw at the station that has to do with a weighbridge. Dan vind 24 wat ook oor die Amabungani artikel berig, how fuel thieves siphon off millions from Eskom power station. An aging Eskom power station in Mpumalanga is the hub of one sophisticated fuel theft operation, siphoning off millions of rands worth. As prices keep rising, cross-border fuel smuggling is increasingly attractive. En die politieke ontleder met wie ek toe nog gisteraand gesels het, sê toe vir my, ja, maar dit laat hom wonder oor die betrokkenheid van of wie dan betrokke is by hierdie soort diefstal. En hy sê hy begin al hoe meer lyne trek. Wat sê dat daar baie beslis een of ander politieke betrokkenheid by hierdie syndikate moet wees. En in 'n land soos hierdie, dink ek nie dis onmoontlik om te sê nie. Ek het toe net so 'n bietjie gaan kyk, mense kry nou nie verskriklik baie tyd om regtig behoorlik te gaan navorsing doen hieroor, in die tyd wat 'n mens dit hoor, en tussen die tyd wat 'n mens dit hoor, en tussen die tyd wat ons dit hieroor wil gesels. Maar, ek kom toe sommer op hierdie berig af, die Maart vanjaar nog, Eskom hop swoop on cable theft syndicate in Mpumalanga. Power utility Eskom reports that its investigators, along with members of the Vosman South African Police Service and the Hawk Serious Organised Crime Unit on March 8, arrested at least 14 suspects involved in alleged cable theft. Dis die kabeldiefstal. Daarvan het ons ook nou al baie gehoor, en wie daarby betrokke is. 22 November 2021, Eskom sabotage, construction mafia, and other criminal acts are eating into South Africa's growth. Growing elements of criminality are eating into South Africa's real GDP growth prospects and recovery from the devastating COVID-19 lockdown, say economists at the Bureau of Economic Research. So, hier's rarig, as 'n mens mooi gaan kyk daarna, dan mens wil nou nie allerhande samesweringsteorie, maar freaking hell, in 'n land soos hierdie is dit baie maklik om dit te doen. Dis nie onmoontlik nie. Well, freaking hell. Ek sal verbaas wees as dit nie gebeur, as dit nie so is nie.
dat daar sekere elemente in die ANC regering is wat agter hierdie ding sit. Agter hierdie ek praat nie van korrupsie nie. Ek praat nie van mense wat geld steel nie. Ek praat van georganiseerde geweldsmisdaad. 'n bende, hulle het 'n bende bymekaar gemaak om hierdie goed te doen. Nou daar's nou geen bewyse op die oomblik daarvan nie, maar ek kan nou maar vir jou sê, met die ondervinding wat ek in hierdie land het. Nee, ek dink daar is 'n baie besliste ANC teenwoordigheid in hierdie mafia-agtige bendes wat besig is om Eskom te besteel. So hierdie regering, dink ek, en ek gaan so 'n bietjie verder daarna kyk. Ek is seker 'n mens gaan antwoorde ergens hieroor kan kry. Maar dit lyk vir my al hoe meer of hierdie einste regering van ons sommer self vir ons beerdkrag gee deur hulle staatsbeheerde liggaam so op die manier nou te besteel. Dit is nie meer maklik om geld in die hande te kry nie. LP wat sê as jy op jou foon kyk, sal jy die dollarteken regs aan die onderkant sien daar langs die chat. Ja, daar's 'n dollarteken wat jy as jy hom druk, dan kan jy enige iets van, ek dink R1 tot wat ook al bydra. So elke sent tel, mense, dit help vir ons baie. Baie dankie vir die wat alreeds ondersteun het. Ek dink hulle noem hierdie 'n super chat, wat dan as ons op die live is, en dan is daar 'n super thanks as die live verby is, en dis nou net die opname wat speel. Maar laat weet bietjie vir my, wat dink julle? Wie dink julle sit agter hierdie sabotasie, as dit ware? Dit is niks anders as sabotasie nie. Wie sit agter dit by Eskom? Dink jy ek is heeltemal in my glory in verkeerd? Ek dink nie so nie. Ek dink, gaan terug na die bronne. Het ons altyd in die kerk gesê. Die bron is die ANC. Gaan kyk daar. As julle die ouens wil vang, is hulle wat steel. Terug na die bronne. Karl Jordaan sê die syndikaate is die alternatiewe regering waar die regsproses swak en stadig is. Ons sal nie wen as misdaad nie onder beheer gebring word. Die drastiese stappe is nodig. Mense, ek het gisteraand op Facebook, ek het al baie vir julle gesê, ek dink regtig ons het een of ander revolusie van soorte nodig in hierdie land. Ek wil nou gou daar na my Facebook toe gaan. En dan wil ek nou vir jou lees wat ek geskryf het gisteraand. Ek skryf, maar baie van julle het dit nou al in die oggende hier by my gehoor, so dis nou nie nuwe nuus nie, maar ek skryf toe, die enigste manier hoe hierdie land weer 'n bewoonbare plek kan word, is as ons diplomatie en hoop ergens in 'n gat opdruk. Ek wil nou nie sê watter gat nie. Ons sal moet erken, daar is nie meer hoop nie. Ons gaan revolusionêr moet opstaan teen die useless bokkers wat ons regeer. Dit gaan nie beter word voor ons dit self beter maak nie. Ons gaan revolusionêr moet opstaan. Nee, ek het dit al gesê, dit gaan nie beter word nie. Dinge gaan van hier af net al hoe vinniger versleg tensy ons kollektief opstaan. En ek praat nie van 'n mooi dingetjie hier en daar doen nie. Ons het 'n opstaan aksie nodig wat die sleg moere soos 'n golf sal verswelg. Ek kan nie meer oor een slaggat ry nie. Ek kan nie meer een vervalle geskiedkundige gebou aanskou nie. Ek kan nie meer een rioolrivier beleef nie. Ek wil nie aan 'n demokrasie deelneem waar ek met skelmdonders moet kragte meet. Ek wil my kragte, ek wil my intellek meet teen eerlike mense wat ideologies en intellektueel van my verskil, nie moreel nie. Dis tyd vir 'n revolusie. Verstaan jy? Ek wil nie met dis wat my so die hel in maak as ek oor hierdie paai ry. En hierdie demokrasie laat ons toe dat 'n klomp skelmdonders mense wat moreel bankrot is, ons moet met hulle redeneer. Ons moet hulle oortuig om anders te dink.
yes, dit maak vir my so die hel in, om te dink dis wat ons moet doen. Ons is nie veronderstel om dit te doen nie, daar moet 'n ander slim ou aan die oorkant van jou staan, en jy moet hom oortuig van waarom jou idee slimmer is as syne. Jy moet hom nie oortuig van waarom jou moraliteit beter is as syne nie. Dis nie hoe dit hoort nie. Ons het 'n revolusie nodig. Ek sê dit nou vir jou, en baie mense stem saam, maar daar's heelwat mense wat skrik as 'n mens so iets sê. Wat sê, mens kan dit nie sê nie. Maar hoe reël anders? Vertel nou vir my, hoe reël anders? Gaan ons dit verander? Hoe? Wat wil jy doen? Wil jy gaan bid? Wil jy gaan mooi praat? Wil jy elke dag in die parlement gaan staan en met dom, useless donders redeneer? Hoe wil jy dit doen? Ek praat nie, niemand gaan skiet nie, maar niemand gaan 'n oorlog hou nie, ek is nie bloody simpel nie. Maar ons het regtig, ons het nodig om freaking kwaad te word. Ons moet die bliksem in word en 'n verandering, want dit is ook die ander ding, is hoe useless ons eintlik is. Ons wat aan die ander kant, ons is eintlik so damn useless, want ons sit net terug. Vra of jy bereid is om bloed te verspil. Vra of jy, en sê, ag, moenie vir jou simpel hou nie. My blikskor ons mense, dan moet ons nou maar die slaggate vat, en die rioolriviere, vat hulle maar. Joune, vat hulle. En ek wil nou vanmôre, wil ek op hierdie bitter toon voortgaan. Want kyk hoe lyk dit. Hier's 'n ou wat tweet. Dis nou nie verskriklike nuus nie, maar is deel van die nuus. Dis water in Port Elizabeth. Dis water wat uit die kraan uitkom. Dis hoe dit lyk onder 'n ANC-regering. Is water. Lyk soos gemmerbier wat vrot geword het vir my. Kyk hierso, News 24, Baragwana Hospital runs out of food. Nurses pool money to buy patients corn on cob for lunch. Dis hoe dit gaan onder die ANC. Dis hoe dit gaan. 'n trotse, wêreldbekende hospitaal. Dit was eens 'n uitvoerproduk van die hoogste gehalte. Kan nie eens met jou voete daar sit nie. Jy gaan soontoe om dood te gaan. Dis hoe dit lyk onder die ANC, en dan wil jy vir my sê, sit nog 'n bietjie terug. Moenie simpel wees nie. Kyk hierso, Democratic Alliance in KwaZulu-Natal says it is disappointed that no disaster funds have been made available to assist flood victims yet. The party says the 1 billion rand that was promised by President Cyril Ramaphosa has not arrived. For sucks fake. Ek het jou gesê, hulle steel daai geld, dis klaar gesteel, dis weg. Daai mense gaan vir hulle self moet sorg. Dis hoe dit lyk onder die ANC. Gaan Cyril dan sy geskok as hy in KwaZulu-Natal kom. I'm shocked. Magtig, ek is besig om myself nou lekker op te werk. Dis hoe dit lyk onder die ANC. Wie wil nog terugsit? Wie wil nog sê, moenie simpel wees nie? Is dit hoe jy wil hê? Dit moet onder die... En dit gaan nie verander as ons nie... Niks wat ons sê gaan dit verander nie. Ons gaan moet opstaan. En regtig een groot golf raak. Ek praat van wit en bruin en swart en whatever jy ook al wil hê. Ek praat van elke liewe Suid-Afrikaner. Dis al maniere hoe ons dit gaan verander. Is om op te staan en terug te beklei, want hierdie kan nie meer aanvaarbaar wees nie. Ek moet 4,5 ure Saterdag van hier af na Nuuspod toe ry. Dis 'n rit wat eintlik veronderstel is om 3 ure te neem.
Want jy kan op party plekke nie vinniger as 15 km/h ry nie, net om oor daai gate te ry. Stel jy jou voertuig op risiko, stel jy jou lewe op risiko. Hoe is dit normaal? Hoe wil jy vir my sê, moenie iets sê nie, moenie kwaad raak nie. R.W. Johnson skryf on the wider implications of collapse of our cities and towns. Anyone who lived through the euphoria of 27 April 1994 has to marvel at that era today. All the way through the 1980s, indeed ever since 1976 or even 1973, there had been a building sense of excitement and anticipation. Liberation was coming, we all knew it. There were even endless conferences about this or that subject, education, healthcare, etc. in post-apartheid South Africa. And finally the great day came. There was an avalanche of relief, of voting, of change. There was no doubt as to its necessity, and yet it soon passed. It is impossible now to conjure up that mood again. Difficult even to reimagine it, for we now live with the opposite, a huge sense of disappointment, failure, and despondency. And that's putting it freaking mildly, as jy my vra. In this new reality, it is impossible to experience the same feelings of hope, confidence, and enthusiasm for the new. More and more people, especially black people, can't be bothered to vote and even feel that democracy was a false dawn. It's as if liberation was not a new era, merely a spasm. What would happen now if whites took back control? One suspects that many among the black majority would just shrug, and even amongst that majority, there would be some relief. For a large number think life was better under apartheid. At every rally and celebration, ANC speakers like to dwell upon the horrors of apartheid in order to stress how much better things are since liberation. But this doesn't really work. Did more people have jobs then? Yes. Was there less crime? Yes. Less corruption? Yes. Did we have power cuts then? No. It's easy to tot up the ANC's failures. Couldn't run an airline, or the railways, or the ports, or produce reliable electricity, or clean water. Couldn't run a civil service, or a police force, or mend the roads. But why go on? In sum, what the ANC have shown is that they are wholly incapable of running or governing a modern industrialized society. So if we want to keep them in power, we must do without that sort of society. The problem is that it's the other way around. The majority of all races definitely want a modern industrialized society, but that means doing without the ANC, which has convinced itself, and at least a few others, that that would mean reversing liberation. Daar's ons probleem. Ons het regtig 'n nuwe vryheidsstryd nodig. Ons kan nie meer langer onder hierdie ouens nie. Dis nou nie veronderstel, dis nou nie nuus nie, maar laat ek nou maar my gesê het. Nou weet jy hoe ek voel daaroor. Ek dink regtig, ons is verby die punt waar ons net kan praat. Ons gaan regtig iets moet doen. Jy gaan moet betrokke raak. Jy gaan moet betrokke raak by jou stadsraad, by jou munisipaliteit, by jou burgerlike verenigings. So, nee, ek dink regtig ons gaan moet opstaan, maar ons kan nie, ek bedoel, daar was 'n droom, man, en ons het nog steeds daai droom. En ek kyk na jou elke dag se lewe. Die meeste mense, swart en wit in hierdie land, is bereid om in vrede en harmonie met mekaar saam te leef. So kom ons doen dit in harmonie. Behalwe vir hierdie freaking kleit. Kan jy dit nou oor vertel my? Hy gaan staan en piepie op 'n ander ou
se lesenaar. Ag, ek wil nie eers eintlik aandag hieraan gee nie. Ek dink die meeste van ons besef daarom dat dit wragtig 'n onmenslike barbaarse ding is om te doen. Ek weet daar's van die studente wat dit gedoen het in ons jare, van die seniors, wat daarvan gehou het om sulke goeders te doen. Maar hel, ons leef nie meer in elk geval in daai tyd nie, en selfs toe het ek dit as barbaars beskou. Ons kan nie sulke goed bekostig nie. Nee, dis nie die tipe optrede wat mens veronderstel is. Nee man. Net so vinnig 'n paar interessante goedjies wat ek raak gelees het op Twitter. Pumlani Majosi wat skryf of wat tweet oor Chris Hani. We need to create a new breed of South Africans who love their country and love everybody, irrespective of their colour. Ek dink dis iets wat ons kan saamdra in ons nuwe stryd wat ons gaan aanvoer. En dan is hier nog een wat ek raak gelees het, Elon Musk, wat sê, whoever thought owning the lips would be cheap, never tried to acquire a social media company. Ja, dit lyk vir my daar is 'n bietjie probleme met sy koop van Twitter. Ag man, ek hoop die ding gaan deur. Ek hoop regtig die ding gaan deur. Dit gee daarom vir 'n bietjie interessante wendings in die lewe. En die ou het minstens 'n interessante benadering tot alles. Ek dink ook hy neem homself nie altyd so ernstig op soos wat die meeste van ons doen nie. Maar ek dink dis 'n interessante tweet wat hy uitgestuur het. Ek dink dit gaan ons aan die einde van vandag se program bring. Baie dankie dat jy saam gekyk het. Baie dankie dat jy saam dink. En elke oggend getrou hier is. Help ons asseblief, druk daai super thanks knoppies en laat weet vir ons dat ons kan aangaan hierso. En baie dankie vir al julle ondersteuning. Ek gaan vir julle groet. Ek hoop dis môre klein saai. Yes man, die dag gaan vir my net te vinnig verby, net te vinnig. Maar dis môre klein Saterdag. Nietemin, jy moet 'n wonderlike Dinsdag hê. Tjots, alle heil en seën en steek vir hom stinkie. Wees lief vir mekaar. Dis baie belangrik. Wees baie lief vir mekaar. Tjots. Nuuspod. Onbevange, onbegrens, onbevooroordeel.